Goeiedag, my naam is Craigon-Lee Keffers en ek is 'n maatskaplike werker by ACVV Mosselbaai. En vertel vir ons vandag, hoe lyk dinge vir jou? Ag, ek is ewen opgewonde want die hele Sonskyn Vallei is amper in die saal. Die saal is hopeloos te klein. Ons het in die begin gedink is te veel stoele. Nou is dit ten minste stoele vir die mense. So ek is baie opgewonde. En die talent wat jy vandag gesien het? Die talent, mevrou. Ek begin al reeds beplan om vanaand bietjie my dansstrategie reg te kry. Want Sonskyn Vallei is hier's onbeperkte talent. Dit is maar net 'n idee om Sonskyn bewus te maak van hulle eie talent in Sonskyn Vallei. So dit is hoekom ons vandag hier is, om die kinders te motiveer en om hulle 'n geleentheid te gee. Ja. En dit het eintlik toe nou baie groter geraak, né? Mevrou, te groot wil ek amper sê. Ons het 'n min kos gebring so, maar ons sal 'n plan maak, maar ja, groot sukses. En Daniele, was jy betrokke by die opleiding of die afrigting? Yes, eintlik was ek die enigie wat nou die inisiatief gebruik het om met hierdie talentkompetisie op te kom. So ek is opgewonde. En ek het geweet dat dis baie talent in Sonskyn Vallei en dat hierdie kinders op levels geneem gaan word en ek voel dat hulle regtig waar op kyknet gaan kom, op TV gaan kom en hier is regtig waar talent wat die kinders kan gebruik. En die ding is hier dat mense in die gemeenskap dink altyd daar kan niks uit Sonskyn Vallei uitkom nie, maar ek glo dat kan. Ja, julle is definitief besig om dit te verander. Yes. En die judges, wie is dit? Die mense wat beoordeel, waar kom hulle vandaan? Ja, kyk, die judges is baie onafhanklike mense. So is glad die mense wat ons sommer, jy weet, wat vir ons werk, ons het 'n persoonlike verhouding of professionele verhouding met hulle nie. Dit is onafhanklike mense en die een se naam is Lennet. Hy het ook finansieel bygedra en hy ken van talente, so ons het hom genader. En dan daar's 'n meneer Hakkiesdraad. Hy's 'n talentvolle meneer. So hy het sommer die fondasie van die talent sou vir ons gelê en van haar af. Ja, so dit is baie bekende beoordelaars. En nou gaan julle seker weer so iets doen in die toekoms? Ek glo die toekoms gaan ons dit weer doen en dit gaan beter wees as vandag.